Welkom by vandag se uitsending vir die 5de Februarie 2026. DA-leier John Steenhuisen het bevestig dat hy homself nie herverkiesbaar gaan stel vir die posisie van leier van die DA wanneer die DA sy kongres in April hou nie. Die voorloper om by Steenhuisen oor te neem as leier is huidige Kaapstad burgemeester Geordin Hill-Lewis. Daar word verwag dat DA-LP Dianne Kohler Barnard vandag voor die parlementêre ad hoc komitee wat beweringe van korrupsie in die polisiediens en kriminele regstelsel ondersoek sal verskyn, alhoewel die verskyning nie deur die komitee bevestig is nie. Getuienis E gaan vandag sy getuienis voor die Madlanga Kommissie van Ondersoek wat deur president Ramaphosa aangestel is om beweringe van polisiekorrupsie te ondersoek voortsit. Dit was vandag se hooftrekke vir die 5de Februarie 2026.